want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek kan ons gaan stories waar we lewe in die duine hooggebouw uit sand, die helder see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land ontstaan. Dis maandag 27 Maart 2023, welkom by Kletskompas. Nou, 3 buitelandse mentaliste was tot die afgelope naweek aan besoek in Namibië en een van hulle, Harry Riedel, het gesê hy gaan die voorblaaie van ons koerante voorspel vir die afgelope Vrydag. As jy dit dalk nog nie aanlyn gesien het nie, in ons onderhoud vandag gesels Irene Marie van der Walt weer met Harry, en na die tyd speel ons 'n insetsel uit die vertoning waar hy toe sy voorspellings onthul het. Onthou ek, dis maandag, so Andrew Poelman deel 'n oorsig oor die naweek se sportnuus. Kaap vol hoop vertel stories van die Kaap en sy mense en uit die stories en ervarings deel ons mooi en unieke plekke om te sien en te ervaar. Kaap vol hoop gaan waar die Kaapenaars gaan en gaan kuier waar die Kaapenaars kuier. Van die strande tot die wynlande en die sportvelde tot die restaurante. Ons kuier dalk sommer ook in iemand se kombuis vir daai familieresep van ouma. Ons eet die Kaapse tradisionele kosse en drink van sy beste wyne. Kaap vol hoop gesels met die gewone Kaapenaar en soms ook met die meer bekendes, maar week vir week vertel ons elkeen sy eie unieke storie op sy unieke manier. Kaap vol hoop kyk ook uit vir die Namibiërs in die Kaap. Sommige kom kuier net en sommige maak die Kaap hulle nuwe tuiste. Namibiërs in die Kaap gesels saam met Kaap vol hoop en deel self die mooi, die uniek en lekker wat op hul pad kom. In alles is Kaap vol hoop 'n program wat die mooi en die lag na vore wil bring en 'n program waar ons mekaar kan opbou en leer. Daar is hoop. Daar is 'n Kaap vol hoop. En voel jy nie ook lus om weer so bietjie in die branders te plas nie? Ja, en hoe mooi lyk die Kaap daar, die verlang ek die Kaap nou baie. Nou, daar is een van ons gewildste programme. Henriette is die nuusredakteur van Republikein. Hier is die voorblad van vandag. En Meyer egpaar stel hul kant, dis nou oor die hofdokumente. So verlang natuurlik het Johan Meyer en sy vrou wat betrokke is by die tragiese ongeluk by die hardapskema niks gesê nie. Henriette, ek dink dit maak ook sin, dis wat jou prokureur vir jou gaan sê. Ja. Nou is daar die pa wat met 'n multimiljoen-dollar eis gekom het by die Hoërhof en hulle weergawe is nou vervat in die beëdigde verklaringe wat hulle ingedien het in die saak. Ja, dit was nou die dogtertjie van 9 wat in die ongeluk dood is. Sy pa wat 5 miljoen skadevergoeding eis en dan staan er natuurlik nog 'n klag van moord ook in die gesig, maar Johan Meyer, verskoning, pardon die keel, wat in sy verklaring dit as 'n ongeluk beskryf. Hy praat van windrose. Ons het gister nogal gesukkel om die regte woord te kry, maar dis 'n walletjie en dat sy het opgespring en toe was die bakkie op haar en hy het links geswaai en uitgeswaai en gestop waar sy gelê het, maar die skare was redelik aggressief en wat hy het nie sy selfoon, hy of sy vriend wat saam met hom was, het nie hulle selfone gehad nie, huis toe gejaag na sy vrou Anita Meyer wat dan nou die polisie gebel het. Ja, so dit is soos jy dit reg sê, dis die eerste keer wat ons nou van sy kant af hoor. Maar hy wat dit nou natuurlik as 'n ongeluk beskryf. Tot dusver, Henriette, die ander weergawe is eintlik wat aspekte betref dramaties verskil. Hy sê nou byvoorbeeld hy het baie stadig gery, so 10 tot 20 km van die begin af is van 'n jagery gepraat deur die ander mense. So natuurlik is dit uiteindelik die hof se werk om nou hierdie verskillende weergawe op te weeg te mekaar en dan te beslis, jy weet, wat het waarskynlik
gebeur. Maar dit bly nog steeds uiters tragies en dan gaan ons gou daar na bo toe. Nou Zinfeng is die Chinese maatskappy wat lithium ontgin naby Oeis. Ons groot omstredenheid rondom hoe hulle lisensie gekry het. En toe die ministerie nou ondersoek gedoen en meneer Tom Alwendo, die minister van Myne en Energie, was nou op Oeis, daar was 'n gemeenskapsvergadering en hy sê maar alles is piekfyn, daar's geen fout van 'n dag. Ek nie. En moet ek dink sê, mense gaan dalk die minister nie noodwendig ernstig glad nie, ja, wat nou nie regtig uit die storie uitkom nie, is die gemoedere het maar redelik hoog geloop op Oeis, en Tom Alwendo, die minister, wat sê, as daar ongeruimthede is, dan, jy kan nie dit net sê nie, jy moet dit kan bewys, en volgens hom, dit wat die ministerie nou al ondersoek gedoen het, is daar geen bewyse dat hulle aan onregmatighede blootgestel word nie, of by betrokke is nie. Jy het ook genoem van 'n ondersoek wat die ministerie gedoen het, oor wanvoorstelling van feite toe hulle nou hulle lisensie vir lithium gekry het. Hulle het nou 30 dae om op die beweringe te reageer, so dan kyk ons nou wat is die volgende, maar so gaan die lithium uit China toe. Ja, sal weer 'n draai op Oeis gemaak moet word, alhoewel hulle sê hulle dit die uitvoering gestaak. Musiek bring genesing. Mooiste storie, Harp van Hoop, sou ek nou die kop gemaak het. Hilja Polokien, 17, sy was een van 'n tweeling, kom uit 'n baie hartseer verlede. Haar ouers is uitmekaar toe sy en haar sussie klein was en sy het by haar pa en stiefma gebly, waar sy aan erge mishandeling blootgestel is en bly op Chumep en eendag toe stap sy by die Arts Performance Center in en een van die dosente daar vat haar deur die sentrum en wys vir haar 3 instrumente waar sy kan kies en toe sy die harp sien, sy sê toe sy by die huis, ja, en wiskunde, sy het altyd wiskunde gedop, sy sê wat sy was hierdie skaam teruggetrokke kind wat nie selfvertroue gehad nie, maar die harp wat haar nou soveel selfvertroue gee, sy is nou graad 10, en sy doen goed in wiskunde, sy kom haar wiskunde deur, want haar musiekjuffrou het nou vir haar mooi die verband tussen musiek en wiskunde gebring, en dit het haar gesond gemaak daar nie, dit is so 'n mooi storie. So die harp het haar hart gesteel, en nou is ek seker, sy steel ander mense se harte met haar harp. Met haar harp. 'n bietjie woordspeling. Terug net gou na die koerant, natuurlik baie ander nuus ook, soos maar net so vinnig vir jou ook, haar bladsy 2 en 3 wys die ECN wat nog steeds te min geld het vir al hulle verkiesingstake. Siske Smith Howard wat 2 sake teen die ICP en die Hoërhof nou wil saamvoeg. Die volstasie eienaar van Rondo, hy het 'n $500 boete vir aanranding betaal na daai omstrede video's wat hy rondte gedoen het. Maar soos ek sê, Red, daar is baie meer nuus in die binneblaaie van 'n Republikein. Dankie vir jou insette. Dankie Dani. Kom ons loer na vandag se spotprent. NMH Ad 1 brings you news from all across Namibia. If you would like to feature your brand or campaign on this platform, contact nmh1@synergy.com.na. NMH Ad 1, your lunchtime news companion. Hartlike goeiemôre aan almal. So natuurlik 'n naweek wat heelwat van Namibië se nasionale spanne in aksie was. Die span met wie dit los aan die beste gegaan het, was die Namibiese sokkerspan, die Tafelager Brave Warriors, wat Afrika Nasie beker kwalifiserende wedstryd gaan speel het in Kameroen in Yaoundé. Kameroen natuurlik een van die heel grootste spanne in Afrika.
Maar wat hulle so 'n bietjie geskok het daarso met 1-1 gelykoptelling. Pieter Salolile wat natuurlik na 26 minute die eerste doel van die wedstryd aangeteken het, baie goeie kans wat hy daar afgerond het. En so Kameroen wat so na 73 minute die gelykmaker gekry het. Kameroen nou onder groot druk van hulle eie mense om die herontmoeting te wen, wat dan Dinsdagmiddag gespeel word in Johannesburg, Namibië se tuiswedstryd. So ons sal al natuurlik duim vas dat Namibië dan weer 'n goeie uitslag gaan kry en uiteindelik kan kwalifiseer vir die Afrika Nasie beker. Dan die Namibiese cricketspan wat Sondag 'n bietjie hulle self vasgeloop het teen die FSA in die toernooi wat teen Windhoek aan die gang is tussen 6 spanne wat hier betrokke is om te oorleef in die wedloop om te kwalifiseer ook vir die Wêreldbeker later in die jaar. Die FSA wat van hulle vorige 5 wedstryde teen Namibië net 1 kon gewen het, maar hulle toe nou Sondag vasgetrap en eintlik goed herstel nadat hulle op 'n tyd in die moeilikheid was. Hulle het uiteindelik 231 vir 9 gehaal en hulle het Namibië toe beperk en Namibië almal uitgebul vir 151 om die wedstryd te wen met 80 lopies. So groot druk wat daar toegepas word op die Namibiese span op die oomblik om terug te kom in hierdie toernooi. Sean Forsie wat daar die beste gevaar het met 55 lopies en 3 paaltjies vir 46. Die Namibiërs wat dan Woensdag weer in aksie is wanneer hulle teen Papua Nieu-Guinea speel. So dan is daar ook die Curriebeker of kom ons sê die Mzansi uitdagreeks rugby, die Welwichas wat Saterdag in Oos-London gespeel het teen die Grens Bulldogs. Hulle was eintlik redelik nog in die wedstryd gewees tot heel op die einde nadat die telling aan die stadion 21 elk was en die Bulldogs wat die laaste 3 gedruk het in 'n stadion en toe die wedstryd gewen het met 26-21. So die Welwichas wat dan komende Saterdag hulle eerste wedstryd teen Windhoek speel teen die SVD Arende. Die SVD Arende wat laas Saterdag aan die wenkant was teen die oostelike provinsie. So nie 'n span om ligtelik op te neem nie. Dan is Namibië natuurlik ook baie trots op Vera Loser wat saam met Kim Lekort van Mauritius. Die twee van hulle was die wenspan van die elite vroue by die Absa Cape Epic bergfiets toer van die laaste 8 dae in die Weskaap afgehandel was. So baie uitmuntende prestasie. Baie veel eisende toer met sterk winde en reën en modder en al wat 'n ding is, meganiese probleme hier en daar. So hulle het dit daarom uiteindelik dit reg gekry, so 'n groot droom vir albei van hulle en 'n groot prestasie vir Namibië. Ook baie geluk aan Alex Miller met sy top 10 posisie saam met sy Suid-Afrikaanse spanmaat Philip Buys, die twee van hulle het 8ste geëindig, ook 'n baie goeie prestasie. Dit is al vir nou, tot 'n volgende keer. In Netwerk TV se nuwe program Uit en Tuis nooi bekende en minder bekende Namibiërs jou huis en hart binne. Ons gaan dit inkleer met 'n titsel geskiedenis en afwisselend ook kuns, kultuur en leefstyl. Ons ontdek die mense agter die titels en die beroepe. Daar is 'n Queen song wat praat van a kind of magic en ek dink nie kulkens is noodwendig die woord wat ek soek wanneer ek praat van Harry Regal, Gaston Florin en Janice van der Born. That's perfect. Van der Born. So kulkens nie, dit is beslis ek dink die woord is magic. Harry, how are you doing? I'm excited to be here.
Okay, so saam met ons is Harry Regal. Hy is die mentalist van die drie en hy het oor die afgelope naweek die 3 voorblaaie vir die Namibian Sun, Allgemeine Zeitung en Republikein voorspel en hy was in die call en ek weet nog steeds nie hoe om daaroor te voel nie. Harry, please tell us a little bit about the newspaper trick. You predicted 3 weeks ago what the headline of the Republikein was going to be and what was going to be on the front pages of the Allgemeine Zeitung and the Namibian Sun. Well, for me it was very difficult indeed, because till the last moment I wasn't sure on which story I have to decide, because even though it's a prediction, there's a lot of preparation, because to tell you the truth, I can't predict the lottery numbers. I can't play lottery, otherwise I would be very rich. But indeed it's possible to predict human behavior patterns. And as the headline is put together by humans, well, there is a way, a trick, whatever you will want to call it, that I use to, succeed or fail with a prediction. I love how you say it was hard. This one was hard, guys. Like, it is borderline impossible for the rest of us, even for us working in the newspaper. I mean, after we unveiled your prediction, which we'll show the viewers now, we were talking about how this headline was originally a lot longer, how if you go look on Republicain's website, there's a longer headline that's about 7 or 8 words instead of the 3 words that you predicted, but you managed to predict exactly the 3 words. How do you account for things like that happening? Well, it's difficult because it's another language. Ik praat een beetje Afrikaans, right? So just a tiny little bit. So when those words came into my mind, I scribbled them down on a piece of paper, something like a small note paper, Yeah. At the very first moment, I wasn't sure what it meant. So I had to go with my gut feeling, and this is what makes it so difficult if you make it in another language. So you didn't actually know what these words meant? Actually, no. One of them, I had a slight idea, and afterwards I went on to Google translation, Afrikaans, German, so I had an idea of what came up. Okay, so tell us a little bit. You grew up in Windhoek. Correct. You are a Windhoeker at heart. Your mother actually worked for the Allgemeine Zeitung. So how exactly did you go from being this boy in Windhoek running around with your friends to being a mentalist performing all over the world? Well, I think that's the most important. It's a passion. When I started with magic as a little kid here in school in Windhoek, I always knew that I want to become a magician. So when you're passionate about something, you follow this path. You try to get everything, all the information. I absorbed everything I could get hold of on magic. I met other magicians in Europe, especially in the UK and Germany. And then I started to travel to Japan, to China, all over the countries and the world. So yeah, it's something you can't plan. You simply have to keep on going and try to get the good material. Okay, so tell me a little bit about your tour of Namibia. You guys just had a tour of Namibia, went to all kinds of places. You went to Etosha, yeah. Yeah, I mean, you have to go to Etosha. So you went to Etosha, you went to all Omaruru, all the nice places in Namibia. Were there any sort of standout moments with the crowds? Yes. Well, in terms of standout moments, there's such a lot to say, and I think we don't have enough time in this show because we met so many fantastic people, so many beautiful places. I like to remember when we played in schools, because we had about 4,500 kids in this 3 weeks tour through Namibia that we entertained, and this was so amazing to see this big childish eyes looking at the magic. And I also remember one time in the NTN when we had the final show. This was so emotional for me because I knew it will be the very last show of our tour, and we don't know when we will be back to Namibia, but we want to come back to Namibia because we love the country, we love the people, and we love the theater here. Yeah. So you and Janice actually met before you actually met, if I could say that. That's correct. You told a story at the NTN where Janice actually was one of the reasons you started magic. Yeah, I mean, when I was a kid here in Windhoek, there was a magician performing magic in a school. And I remembered this magician for many, many years afterwards. And then 20 years later, I got a magician myself, a professional magician, and I was on my way to Hong Kong. And as a VIP, I was fortunate to fly at the cockpit. So I met the captain of the 747, and he introduced me to the co-pilot. And this co-pilot, it turned out, was Janus, who 20 years before did a magic show here in Windhoek because he was a semi-professional magician. So we met 20 years later on the other side of the planet, which is such an, how should I put it,
crazy encounter. You couldn't plan that. Not even a mentalist could predict No. it. Okay, and then how exactly did you and Janus get to meet Gaston? Well, Janus already knew Gaston for many, many years. I think they know each other for 20 years. Like now, they are like a couple somehow. I mean, they're not a couple, but they behave like a couple sometimes because they know everything. And then last year, Janus approached me and said, "Hey, listen, Harry, Gaston and me, we think about going to Namibia. You grew up in Namibia. Do you want to join us?" And so the idea arose to go to Namibia and play our theater show Magic Words. Okay, fantastic. So, if you come again, will you predict newspapers again? Please say no. My nerves were shot for 3 weeks on end. I mean, if you force me to say no, I say, no, I won't do. No, but if I don't force you? Maybe I might. I mean, there's always a possibility to do things on that, but it's always a risk as well for me. So I rather feel more relaxed if I don't need to do another prediction, because it's always like a challenge, because people want to see, where's the trick? How does he do it? And so you're always in energy, but it might be possible, indeed. You're gonna have me on the edge of my seat for 3 weeks again, is right? Okay, so thank you so much for joining us, Thank Harry. you. So kom ons gaan kyk 'n bietjie na wat die afgelope Vrydag aand by die Nasionale Theater afgeloop het. Toe Harry Regal se voorspelling as te ware in die kol was. Put on your safety belt. It's very important for your life. This seatbelt doesn't make me drive comfortably. Yes, that's better.
seatbelt. I did not. Dis die wêreld van mentaliste. Glo jy of glo jy nie? Elkeen moet seker daai vraag op sy eie beantwoord. Ook in Republikein vandag is 'n Windhoek Express se spesiale invoegsel oor die suidelike nywerheidsgebied. Die voorbladstorie gaan oor die baie bekende Chelsea Fashions hier in Windhoek. Word lekker gesels met Anesh Morar en is 40 jaar oud met nog baie planne in die mou. Lees oor die geskiedenis van hierdie en ander bekende besighede in Windhoek se suidelike nywerheidsgebied. Sien jou môre weer op Kletskompas. Mooi maandag. Totsiens.